Ja, met daai pragtige storie, jy weet, van die ou priester mos ook wat gekla het, jy weet, toe kom een van die gemeentelede by hom, hy sê vir hom, hy sê, "Vader," hy sê, "u lyk nie vir my so opgeruimd soos altyd nie." Hy sê, "Ja, broer. Iemand het ongelukkig my fiets gesteel." Hy sê, "Ai vader, maar dis nou 'n varkragge ding om te doen. Ek bedoel, mens steel nou jou fiets is 'n fiets, maar mens steel dan nie die priester se fiets nie." Hy sê, "Dis so, dis so." Hy sê, "Vader, maar weet jy, ek het nou al gevind. As 'n mens nou half so deur die 10 gebooie werk met jou gebed, en jy vat hom nou so voor van voor af en jy kom by daai deel nou van vergewe die wat teen my sonde gedoen het, soos u moet my vergewe vir die sonde soos wat ek nou die vergewe wat teen my gesondig het. Dan voel 'n mens al klaar baie beter, al het jy nou jou fiets verloor en so aan." En die volgende dag, wragtig, hier kom hy in die straat af en hier kom vader aan met die bicycle. Hy sê, "Vader, maar jou fiets teruggekry, daai ou hom teruggebring." Hy sê, "Broer, hy is terug." Hy sê, "Is dan wondere wat gebed kan doen." Hy sê, "Ja, broer. Toe ek by daai deel te kom van jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, toe onthou ek waar het ek my fiets vergeet."